Daai aanlandige vloei agter 'n koue front gaan nog 'n paar ligte reënbuie Dinsdag inbring vir Kaapstad en mistige toestande Woensdag, en dan later die week gaan die temperature begin herstel in die weste, maar dan sal die koeler weer inbeweeg oor die oostelike gedeeltes van Suid-Afrika met net 23 Donderdag in Johannesburg en verspreide donderbuie in die voorspelling. So kom ons kyk na jou volledige Dinsdag weer. Agter daai koue front gaan hierdie aanlandige vloei nog 'n paar ligte reënbuie inbring vir die suidweste, koeler weer vir die suide, en dan gaan daai front ook 'n boligtrog help om 'n stormweer af te bring oor dele van die Karoo en veral die Oos-Kaap, waar ons verspreide tot wyd verspreide donderbuie verwag vir die sentrale en oostelike gebiede, met net 'n 30% kans vir groot gedeeltes van die Vrystaat, die Hoëveld en KwaZulu-Natal. Nou dit gaan 'n sonskyn en baie warm dag wees hier in dele van die Noord-Kaap en die Karoo, so jy gaan 'n baie sterk sonstraling hê met ook winderige weer later, so die weerdiens waarsku teen weggelbrande in daai omgewings, en agter daai front gaan 'n sterk westewind begin optel oor dele van die Oeverstrand en die tuinroete. Daai aanlandige vloei gaan wolke en nog 'n paar ligte reënbuie Dinsdag inbring vir die suidweste. Temperature net so in die lae 20s met 'n meestal westewind wat sal waai, en ook temperature so in die middel 20s vir dele van die Karoo en die Suidkus. Later raak dit winderig in Bredasdorp en Mosselbaai, 24 in George, winderig en warm tot baie warm in Beaufort West. Daarom waarsku die weerdiens teen weggelbrande. En dan gaan dit stormagtig raak in dele van die Oos-Kaap, veral hier in die Pinkkolle en die omgewing van Mthatha, so asseblief wees maar net versigtig. 'n Paar van daai storms kan ook dan later beweeg oor Oos-London en dele van die Wildekus, maar hoofsaaklik verwag ons hierdie suidwestewind wat sal versprei al langs die kus. En dan 'n noordoostewind vir die kus van KwaZulu-Natal, waar dit baie warm en bedompe gaan wees, 30 in Durban, asook Port Shepstone. Later gaan 'n paar donderbuie opsteek in die noorde, miskol aanvanklik, en dan raak dit stormagtig teen Dinsdag aand oor die verre westelike gedeeltes. Heel wat mis die oggend oor die Hoëveld van Mpumalanga en 'n dik laag wolke gaan lê daar in die Laagveld. Later net 'n 30% kans dat donderbuie kan opsteek en ook 'n dik laag wolke wat gaan hang oor die Laagveld van Limpopo. Later raak dit gedeeltelik bewolk en bedompig in daai omgewings, met dan gedeeltelik bewolkte toestande wat sal beweeg oor die sentrale en die westelike gedeeltes. In Noordwes temperatuur in die hoë 20s en rondom 30 grade met net 'n 30% kans dat donderbuie sal opsteek oor die suidooste. En dan in die Noord-Kaap kan stormweer al vroeg begin beweeg daar in die omgewing van De Aar en Koelsberg. Donderbuie sal weer later opsteek in die ooste. Dis koeler hier in die suide met net 18 die middag in Sutherland. Gedeeltelik bewolk in die Vrystaat. Die oggend kan al klaar 'n paar donderbuie beweeg oor die weste en dan later net plek donderstorms met meeste van die stormweer wat beweeg hier oor die suide en die omgewing naby aan die Oos-Kaap. Gedeeltelik bewolk in Gauteng, 28 in Pretoria met net 'n 10 tot 30% kans vir donderbuie Dinsdag. Dan beweeg ons na ons buurland toe, waar ons donderstorms verwag hier in 'n streek hier oor die sentrale gebiede al die pad tot by Keetmanshoop. Stormweer kan ook beweeg oor Omaruru en hier oor die noordwestelike binneland, en is 'n winderige dag in Walvisbaai. Mistig Woensdag hier in die weste, maar dit bly koelerig al langs die kus, temperature so in die lae 20s en dan enkele donderbuie in die voorspelling vir die noordooste. Teen Donderdag is dit heel wat warmer in Kaapstad, 27 grade, winderig al langs die kus van die Oos-Kaap en daai hoogdrukstelsel wat nou koeler weer inbring vir die oostelike gebiede met temperature so in die laat tot middel 20s en verspreide donderbuie in die voorspelling. Wel, dis al van my af. Onweer of mooi weer, geniet jou dag.